Goeiemôre en baie baie hartlik welkom. Wat 'n groot voorreg om te kan vanoggend die woord van die Here oopmaak en naas my gebedstyd deur die krag en natuurlik die voorsiening van God se Gees, die Heilige Gees, 'n woord te hê vir almal daar buite. En ek glo u wat vandag na hierdie woord luister, dalk is dit 'n spreking van die Here wat my gebruik om vir jou 'n boodskap te bring. Weet jy, die wêreld is duister daar buite en somtyds gebeur daar dinge met ons. Mense skinder van ons, mense praat sleg van ons. Mense behandel jou sleg as gevolg van dalk jou afkoms of dalk in jou werksplek of dalk net omdat hulle nie van jou hou nie. Weet jy, en die Here lê die gedeelte in Lukas 6, daar vanaf die 27ste vers, sê hy die volgende: Maar ek, is natuurlik Jesus aan die woord, is die ek nie, sê vir julle wat luister, julle moet jul vyande lief hê en goed doen aan die wat julle haat. 28ste vers, seën die wat vir julle vervloek en bid vir die wat julle beledig. En hier kom die belangrikste gedeelte, vers 29. Aan hom wat jou op die wang slaan, moet jy ook die ander een aanbied. En aan hom wat jou bokleed neem, moet jy ook die onderkleed nie weier nie. Mede kennis en vriend en broer en suster in die Here. Ons moet besef dat die mees liefdevolste ding om te doen, is nie om die een wat van jou sleg te praat, by te kom en ook dan sleg van hom te praat, of dit wat hy in jou gedoen het, jy ook twee keer meer in hom of haar wil doen. As ons sê die Here Jesus Christus is liefde, en ons moet eers hom lief hê, en dan ook ons naaste soos onsself, dan moet ek en jy hierdie woord van Lukas 6 toepas in ons alledaagse lewe. Ek weet dis nie maklik nie. Maar as ons op daai punt kom, is daar soveel blessings op ons pad. Daar's soveel seën wat oor ons kom. Die kettinge wat jou geboei hou aan die dinge van die Satan val van jou af. Want jy kan in jou binnekamer, in jou stil plekkie, in jou bidplekkie, die plek waar jy stilte en vrede vind, daar kan jy hierdie persone voor die aangesig van die Here bring. Ek laat vanoggend hierdie saak by u. Brood en water, 5 minute woord bediening, Pastoor Gary. En ek sê weer, Jesus het jou baie, baie lief. Amen.